Goeiemôre my boetie en sussie, wees gegroet in die wonderlike naam van Jesus op hierdie geseënde donderdagoggend. En wat 'n voorreg is dit vir my om vir julle te kan bid vanoggend. Here, ek bid vanoggend vir my boetie en sussie en ek sê dankie. Dankie vir hulle wat die tyd vat om hierdie gebed te vat en hulle eie te maak. Here, ek bid vir 'n seën oor my boetie en sussie. Ek bid dat hulle dag gevul sal wees met net die mooiste. Ek bid, liewe Here, dat U hulle harte sal aanraak, dat daar positiwiteit uit hulle harte sal vloei, goeie moed vir dit wat voor lê vandag. Here, ek bid vir krag in alles wat moet afgehandel word en ek bid vir wysheid in besluite en keuses wat moet gemaak word. Vader, mag die goedheid en guns van Jesus oor elke een vloei en ek bid vir U genade om oor hulle uitgestort te word in Jesus naam. Baie, baie dankie vir 'n nag van rus wat ons kon hê, Here. Dankie dat ons goeie rus kon inkry en dat dit die rede is dat ons vanoggend kon opstaan om hierdie nuwe dag te betree. Vader, beskerm asseblief elke een deur hierdie dag en hou asseblief vir elke boetie en sussie veilig, waar hulle ook al gaan en wat hulle ook al moet doen. In die kosbare naam van Jesus Christus is dit my gebed. Amen en amen. 'n Baie, baie lekker dag vir elkeen en ek bid vanaand weer 'n bietjie saam met julle. Totsiens julle. Wees geseënd.